Goeiedag, my naam is Elize en ek is woonagtig in Kaapstad. Ek het laas jaar gesukkel met hoë bloeddruk en pyne in my maag en my rug gehad, wat dit daaraan so erg was dat dit omtrent elke aand was. So ek het toe na my gewone GP dokter toe gegaan en hulle het my op 'n bloeddrukpil voorgeskryf en ek het vir sonaar en ekstrale gegaan om te sien wat die probleem is. En die probleem was dat dat ek 'n vetterige lewer het en dat ek 'n gallsteen gehad het wat vasgesteek het. Toe die GP dokter aanbeveel dat ek 'n spesialis moet gaan sien sodat hulle my galblaas moet uithaal. Maar ek was nie te vind daarvoor nie. En ek het maar gesoek na ander alternatiewe, want ek glo nie daaraan om net dat my dokters aan jou moet sny nie. En ek het 'n bietjie op Facebook gaan kyk en toe kom ek af op Marcus en sy span se Facebook page, Autophagy SA. En ek het my scan geboek en ek het gegaan toe ek nog woonagtig was in Rodepoort. Toe het ek Marcus en sy span gaan sien en ek het die scan gedoen. En Marcus en sy span was baie professioneel. Hulle het my mooi verduidelik wat die probleem is, hoekom dit veroorsaak is en wat kan ek doen om dit te verander. Ek het my hele leefstyl verander en ek moet sê ek voel baie goed. Ek het gebruik gemaak van hulle krye medisyne soos 'n mineral concentrate, hydra-shot, en ek het nou later van tyd het ek die herbs caps ook begin gebruik, wat ek moet sê 'n regte aanbeveling is. Veral ons vrouens wat sukkel met anxiety en stress en daai werk baie goed. En die mineral concentrate, ek kan nie sonder dit nie. Dit maak 'n groot impak in my lewe. En nou dat ek ook woonagtig in Kaapstad is, beteken dit nie dat Marcus hulle my nie meer kan help nie. Ons kan dit nog steeds die scans doen. Dit is wat dit so wonderlik maak, want ons kan dit nou remotely doen. En maak nie saak waar jy in die wêreld is nie, dit is nie 'n probleem nie. Maar ek is nog op my pad van herstel en ek glo ek sal dit daar kom. Ek weet, daar is sekere goed wat ek nie mag eet nie, en daar is sekere goed wat ek nie mag drink nie, maar weet jy wat, dit is, ek weet nou, ek voel baie beter as wat ek laas jaar gevoel het. Ek het 12 kilos verloor, ek voel nie meer so bloated en seer soos wat ek laas jaar gevoel het nie. Ek is nie meer op die bloeddrukpil nie en dit is rarig en my bloeddruk is nou normaal. En ek moet net dankie sê vir Marcus en sy span dat hulle so wonderlike mense is om daar te wees om ander mense te kan uithelp wat wel sukkel met hulle liggame. Want as dit nie was vir hulle nie, dan sou ek seker 10 sonder 'n galblaas gesit gehad het. Maar ek wil net sê, gaan vir die scans, gebruik die mineral concentrate, die hydra-shot, daar is so baie produkte om te gaan gebruik. Ek het die moringa powder ook wat baie wonderlik werk. En gebruik dit. Dit is werk wonderlik. En gaan sien vir Marcus of as jy nie naby Rodepoort is nie, maak soos wat ek maak en dit en doen die scan deur jou foon of jou komputer of wat ook al jy kan doen. Dis regtig die moeite werd. So, baie dankie Marcus en julle vir al die ondersteuning. Ek waardeer dit opreg. Dankie en lekker dag vir almal. Totsiens.